belangrik. Ek wil vandag vir julle, ek vertel graag 'n ware verhaal van 'n pa en 'n seun en 'n besigheid wat hulle saam gehad het. Hulle het saam 'n vakansie oord bestuur. Eendag het 'n kliënt en sy vriende baie dronk geword en moeilikheid begin maak. Hulle het die wetgewing en die vereistes van die oord verag en nie gehoorsaam nie. Die seun wat ook natuurlik die bestuurder is van die oord het oorgejaag daarna hulle toe om die kliënt en sy vriende te vermaan. Met sy aankoms by die kliënt was baie van hulle nie eers ingeteken of getoets vir die COVID-19 regulasies nie. Daar's ook nie rekening gehou met die getalle per staanplek van die oord nie. Hulle was ver te veel vir die spesifieke plek of gedeelte van die oord. Dit bots natuurlik teen die vereistes en regulasies van die oord, asook van die wetgewing van ons land Suid-Afrika. Die seun vra toe baie vriendelik en ordelik vir die kliënte dat van sy vriende die oord moet verlaat. Dit alles word in 15 minute van hulle verwag natuurlik. Hy draai toe om en beweeg terug kantoor toe. 15 minute later jaag die dronk kliënt met van sy vriende oor na die kantoor toe en ran die seun, dit is uit die bestuurder van die oord, aan. Hulle slaan hom met 'n glas. Hulle mik vir die gesig, maar slaan die seun op die bors raak. Vir lank kon die seun nie behoorlik sit of slaap nie. Nou, tydens hierdie hele affære het ek by die pa van die seun gesit. Toe ons sien dat die dronk kliënt op pad is na sy seun toe, moes ek baie vinnig en baie gou wyse besluite maak. Wat sou Jesus gedoen het? Wat sou Jesus se disippels gedoen het? Wat moet ek doen? Nooit kan ek die Here se naam in oneer bring nie. Ek is dan die lig vir die wêreld. Ek is die sout van die aarde. Ek kan nie aan die een kant vloek, skree en beklei en aan die ander kant die woord van God verkondig nie. Ek kan byvoorbeeld ook nie aan die een kant myself versuip aan drank en aan die ander kant die woord van God verkondig nie. Dit werk nie so nie. Dan is ek niks anders as 'n hipokrit, as 'n skynheilige nie, en ek bring natuurlik dan die Here ook se naam in oneer. God hou nie daarvan nie. Jy is 'n direkte verteenwoordiger van God se koninkryk. My liewe broer, suster, elke dag, elke week, elke maand, elke jaar vir die res van jou lewe, nie net wanneer dit jou pas nie. Die vraag is, wat wil die Satan hê moet ek doen? Wat wil die Satan gehard het moet ek doen? Nou, die pa van die seun het dadelik opgespring en besluit om die manne te gaan uitsort, te konfronteer saam met die seun. Die familie en die vriende moes net keer. Hy is al oud en sy gesondheid kan baie sleg daaronder ly, want hy sal in 'n geseënde jare. En met 'n baie swaar hart het hy gaan sit en vertrou dat die saak op 'n volwasse manier uitgesorteer sal word. Maar dit het nie gebeur nie. Dit het ongelukkig nie gebeur nie. Sy seun is aangerand en met 'n glas geslaan. Die pa was baie ontsteld en baie ongelukkig. Dit was nog nooit in sy natuur om terug te staan en te kyk hoe sy kind of hoe hy self aangerand word sonder om terug te beklei nie. Die pa was baie ongekrap. Wie gaan hande gevou staan terwyl iemand jou in die gesig probeer slaan met 'n bottel? Nie hy nie. Baie min mense sal dit doen. Dit was sy redenasie, sy keuse, sy besluit natuurlik. Natuurlik het ek dit gerespekteer, maar vir alles in die lewe is daar 'n doel en 'n rede natuurlik. En die oom is natuurlik geestelik blind en doof. Dis geestelik blind en doof. Alles die werk van Satan natuurlik. Dis Satan wat jou blind en doof maak vir die egte suiwer evangelie van Jesus Christus. Nou ja, Satan het die oom, die pa, geestelik blind en doof gemaak en hy sien nie die geestelike aspek van die probleem raak nie. Nou die woord sê in Romeine 8 vers 5 wat dit baie baie mooi opsom, die pa se optrede is Romeine 8 vers 5, want die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge, en maar die wat geestelik is, geestelike dinge. Verstaan jy, as jy in die wêreld is, dan bekyk jy dinge deur 'n wêreldse oë, deur jou oë. Maar as jy geestelik is, kyk jy dit deur God se oë. En ons almal weet mos wie die ware vyand is. Nou, my vlees wou help, my vlees wou bystaan, my vlees wou beklei. My liewe broer en suster, toe ek jonger was, het ek enige aanslag of aanval op my karakter met die volle mag van die tong begroet en verdedig. Ek het altyd eers geslaan, gevloek en beklei en dan gepraat. Dit het soveel hartseer en ongemak veroorsaak. Ek het soveel mense rondom my seer gemaak in die proses en baie keer in myself ook.
Daar is nie een wenner in sulke dwaase optredes nie. Nou dat ek ouer is, kry ek soms skaam oor die met dwaase uitsprake en optredes van my verledes natuurlik. My gees het my teruggehou, die Heilige Gees het my rustig gemaak op daai spesifieke stadium. Nêrens in die Bybel sê die Here vir jou, jy moet jou man, jou vrou, jou kinders, jou huis, jou besigheid, besittings, jou volk, jou nasie, jou land, jou regering of jouself beskerm nie. Jy sal dit nêrens in die Bybel kry nie, my liewe broer en suster. Hoekom? Want dit is die Here se werk. Dit is God se werk. Dit is nie jou werk nie, dit is nie my werk nie. Dit is alles deel van sy beloftes in die woord. Ek moes dit op die harde manier in my lewe leer. Ek moes net glo aan hom en sy woord gehoorsaam wees. Die res is dan geskiedenis. Dit wat die Here van my verwag. Alles, goed en sleg, is in sy hande. Amen daarop. Die Bybel is God se getuieskrif van sy almag, sy liefde en trou aan almal wat hom dien. Die Bybel kan nie lieg nie. Die woord leer vir ons die volgende. Markus 14 vers 38. Julle moet waak en bid sodat julle nie in versoeking kom nie. Die gees is wel gewillig, maar die vlees is swak. En dis waarlik so. Vertel, jy kan in vlees so vinnig 'n dwaase besluit en keuse maak. Matteus 5 38 tot 42 het Jesus ons kom leer. Julle het gehoor dat daar gesê is 'n oog vir 'n oog en 'n tand vir 'n tand. Maar ek sê vir julle, julle moet julle nie teen 'n kwaadwillige mens verset nie. As iemand jou op die regterwang slaan, draai ook die ander wang na hom toe. As iemand jou hof toe wil vat om jou onderklere te eis, gee ook vir hom jou boklere. As iemand jou dwing om sy goed 1 kilometer ver te dra, dra dit vir hom 2 kilometer. Gee aan hom wat iets van jou vra en moet hom wat van jou leen nie afwys nie. Wat van jou wil leen, nie afwys nie. Nou, Baie mense sal redeneer en vir my sê, hulle het dan vir Jesus ook geslaan. Nou, hoe nou? Dit is wat baie mense sal redeneer. In Jesus se geval was dit alles deel van beproewings en verdrukking waardeur hy moes gaan, die kruis wat hy moes dra, dit wat hy moes deurgaan en opoffer op aarde sodat ons hemelse Vader in die hemel verheerlik kan word. Daar's 'n groot verskil. Jesus was die perfekte offer vir ieder en elk van ons. Die Vader verwag ook van ons om 100% heilige offers vir hom te wees. Johannes die Doper het vir ons geleer, jy moet minder word en God moet meer word deur jou. Die woord sê, as jy jouself nie kan verloon nie, kan jy Jesus Christus nie volg nie. As enigiets vir jou belangriker as Jesus Christus is, kan jy hom nie volg nie. Dit sluit nou jou man, jou vrou, jou kinders, jou huis, jou karre, jou geld, jou bosplase, jou oorde, jou strandhuise, alles in. Niks, maar niks moet vir jou belangriker as Jesus Christus wees nie. Jesus moet ten alle tye op die troonstoel van jou hart sit. Die woord sê, luister mooi na die woord, Matteus 16, 26, wat sal het een mens help, as hy die hele wêreld as wins verkry, maar sy lewe verloor? Of wat sal een mens gee in rou vir sy lewe? Jakobus 4, 4, weet julle nie, julle ontrou is, dat vriendskap in die wêreld vyandskap teen God is nie? Wie een vriend van die wêreld wil wees, wys daarmee dat hy een vijand van God is. Sien julle hart en duidelijk praat die woord. 1 Johannes 2, 15 tot 17 sê die woord, moenie die sonnige wêreld en die dinge van die wêreld lief hê nie. As iemand die wêreld lief het, is die Vader se liefde nie in hom nie. Dit is as jy wêreld besittings lief het. Die wêreldse dinge, alles wat die sonnige mens begeer, alles wat sy oë sien en begeer, al sy gesteldheid op besit, kom nie van die Vader nie, maar uit die wêreld. En die wêreld met sy verleidelike dinge gaan verby. Maar wie die wil van God doen, bly ewig lewe. Daai woorde spreek so hard en duidelik. Jesus, my liewe broer en suster, het nie sonde gehad nie. Jesus was glad nie in sonde vasgevang nie. Die Satan, die sonde, die wêreld, die dood, het geen mag oor Jesus Christus gehad nie. Jesus was nie 'n slaaf van die sonde nie. Hy was nie 'n slaaf van Satan nie. Die dood het geen reg, geen seggenskap oor Jesus Christus gehad nie. Daar staan geskrywe, luister mooi na die woord wat die Here het daarvan bevestig. Johannes 8:34 sê Jesus vir hulle, dit verseker ek julle, elkeen wat sonde doen, as jy sonde doen, jy wat vandag na my luister, of jy in sonde lewe of sonde doen of klaar sonde gedoen het, elkeen wat sonde doen is 'n slaaf
van die sonde, so jy's 'n slaaf van Satan. In vleeslike taal praat ons van sonde, in geestelike taal praat ons van Satan. Galasiërs 6 vers 7 en 8 sê die woord vir jou, moenie jouself mislei nie. God laat nie met hom spot nie, die wat dink God is hulle chommie. Wat 'n mens saai, dit sal hy ook oes. Wie op die akker van sy sondige natuur saai, dit is nou wanneer jy in sonde bly lewe, sal van die sondige natuur dood en verderf oes. Maar wie op die akker van die gees saai, dis die Heilige Gees, sal van die gees die ewige lewe oes. Nou, nêrens in die Bybel het Jesus of sy apostels reg in eie hande geneem nie. Ek sê dit weer, luister mooi. Nêrens in die Bybel het Jesus of sy apostels reg in eie hande geneem nie. Simon Petrus het probeer, Simon Petrus, ons weer aan die tuin van Getsemane, maar Jesus het hom baie vinnig vermaan en stil gemaak. Daar staan geskrywe, ek staaf en bevestig dit, Matteus 26 vers 51 tot 54. Een van die wat saam met Jesus was, dit is Simon Petrus, gryp toe die swaard en trek dit uit. Hy slaan na die slaaf van die hoofpriester en kap sy oor af. Toe sê Jesus vir hom, sit jou swaard terug in sy plek, want almal wat na die swaard gryp, sal deur die swaard omkom. Of dink jy, ek kan nie my vader om hulp vra nie, hy sal dadelik vir my meer as 12 legioene engele beskikbaar stel, maar hoe sal die skrif dan vervul word, wat sê hoe die dinge moet gebeur? Jy sê die klein profete, groot profete het geprofeteer, dat Jesus die Christus sou kom, wat sal hy op aarde gedoen het? So dit was alles deel van die doel en die plan, wat Jesus Christus moes deurgaan, dit is alles deel van die profeseë. Nou, die Satan, luister baie, baie mooi, het baie geestelike regte oor die seun, omdat hy bly volhard in sonde na hoeveel vermaan is. Ek wil julle verduidelik die hele situasie. Hy weet precies, hierdie seun, hy weet precies wat die waarheid is. Hy is al meer as 7 maal gewaarsku, maar hy wil nie luister nie. Weet jy hoe ernstig is God oor sonde, my liewe broer en suster? In die vroeë Bybelse dae voordat Jesus gekom het, het mense hulle lewens verloor deur sonde. Verstaan jy nou, daar was nie genade vir hulle nie. Vandag verdrink ons mense in sonde. Ons lewe of God nie bestaan nie. Ons lewe of die Bybel totaal en al verval het. Dit is absoluut skokkend om te sien hoe geestelik blind en doof ons mense geraak het. Nou die dag het 'n groot gedeelte van die gesin, hierdie selfde gesin waarvan ek praat, sy huis ook afgebrand. Soms moet 'n mens gaan stil raak en kyk na jouself en na jou omstandighede. Jy moet weet waar al hierdie noodlot vandaan kom. Is dit beproewings en verdrukking van die Here af wat God toestaan oor jou lewe, of het Satan geestelike regte oor jou lewe verkry omdat jy bly volhard in sonde en nie wil luister nie? Jy is dus ongehoorsaam. Jy is vir jou eie val verantwoordelik. Jy is gedoem om tot 'n val te kom. Kyk vir 'n slag om jou rond. Kyk na die omstandighede in die land en in die wêreld. Kyk na al hierdie moorde hier buite, verkrachtings, diefstal, haat, verdrukking, kindermishandelings, onsedelik ensovoorts in ons land. My liewe broer en suster, die Satan is nie hier om te speel nie. Hy gaan definitief nie vir jou bokschokkies en blomme gee omdat jy die Here dien nie. Hy gaan definitief nie vir jou 'n rooi tapijt uitrol en vir jou dankie sê dat jy die Here dien nie. Nee, my liewe broer en suster, hy gaan alles in sy vermoë doen om die lewe vir jou ondraaglik te maak, hel te maak en jou tot 'n val te bring. Dis wat hy gaan doen. Hy is daar om jou lewe te steel, te verwoes en te vernietig. Hou op, dobbel met jou kaartjie hemel toe. Vat verantwoordelikheid vir jou eie dwaase optredes en besluite. Soms laat die Here toe dat daar aanval op jou gerig word, want jy luister nie. God is 'n regverdige regter, hy het nie witbroodjies nie, hy is nie aannemer van 'n persoon nie, hy sal nooit jou kant kies net omdat jy sê jy is 'n Christen nie. Jy moet die Bybel ten alle tye kan gehoorsaam en daarvolgens lewe. Die Bybel is jou fondament, riglyn en kompas om die ewige lewe te kan behaal. Dis hoekom die Bybel daar is. Nou, omdat daar baie geestelike regte in die seun se lewe oop is, kry Satan die reg uit die hemel uit om die seun aan te val. Die Satan kan absoluut niks doen as ons Vader in die hemel hom natuurlik nie toelaat nie. God is in beheer van alles, goed en sleg. So ja, die seun moet verantwoordelikheid vat vir sy eie dade, keuses en besluite.
Niemand van ons is groter as die woord van God nie. Soms moet jy onder 'n brug slaap om wakker te word. Soms moet jy alles verloor in jou lewe om gered te kan word. Vra my, ek weet waarvan ek praat. Ek was daar, ek weet hoe dit voel. God kan alles wat jy het, alles wat jy besit, my liewe broer en suster, luister baie mooi, ek wil dit weer sê. God kan alles wat jy het, alles wat jy besit, binne sekondes wegvat, verander. Alles is in sy hande. Niks wat jy het of wat jy besit, het ewigheidswaarde nie. Dit kan binne sekondes van jou weggeneem word. Daar's net een groter vyand as Satan hier buite en dit is jy jouself. As ek en die Here jou natuurlik op jou knie kan bring, sal Satan dit vir jou doen. Nou, jy kan nie iemand help wat nie gehelp wil word nie. Baie mense het hulle eie God geword. Hulle dink hulle is untouchable. Hulle wil nie luister nie. So ja, soms is dit beter om nie emosioneel of persoonlik betrokke te raak nie. Die woord sê elke knie sal buig en elke tong sal getuig. Nog bewyse en voorbeelde uit God se woord het is die volgende. As ons kyk na Johannes die Doper, as ons kyk na hierdie hele situasie van hoe die dronk man met sy vriende oorjaag en nou die seun aanval en aanrand daar by die kantore, as ons kyk na die bewyse wat ons kry in die Bybel uit en hoe ek optree en die wysheid wat ek mee praat wat God my kalm en rustig gemaak het, dan kyk ons na 'n man soos Johannes die Doper. My liewe broer en suster, sien in jou geestes oog hoe word hy natuurlik sy kop afgekap en ja, ons weet dat die tyding, die hartseer wat daarmee gepaard gegaan het, maar die skok wat tot die Christene gekom het, toe Johannes die Doper se kop afgekap het. Nergens in die Bybel sal jy sien dat Jesus Christus en al die ander Christene opgegang het, opgebende, en nou gaat hulle terug, en hulle gaan nou daai mense wat nou Johannes die Doper se kop afgekap het, gaat hulle nou voeter, of hulle gaan reg in eie hand neem, kwaad vir kwaad vir geld. Verstaan jy, nog 'n voorbeeld, as ons kyk natuurlik na Stefanus, toe hulle hom doodgegooi het met klippe, nergens het Petrus of Simon Petrus of Paulus of al die ander disippels opgegang met al die gelowiges en nou die mense wat vir Stefanus gestenig het gaan kwaad vir kwaad vir geld het en reg in eie hande vat en daai mense ook gaan doodskiet tot of gooi met klippe of slaan. Jy sal dit in die Bybel kry nie. Verstaan jy, ou moet altyd jou optredes toets met die woord. Baie baie belangrik. As ons kyk ook na Jesus Christus, ons weet dat Jesus gekruisig is. Hoekom? Omdat hy die waarheid gepraat het deur wie? Deur sy eie mense. Maar nergens daarna, na Jesus gekruisig is, het die disippels hande gevat, saamgestaan en almal wat Jesus aangeraak het in sy lewe opgehits om nou reg in eie hande te vat en beheer te vat oor die hoofpriesters en oor die Romeine nie. Nee, my liewe broer, suster, dit het nie gebeur nie. Jy sien, dit is vir my altyd skokkend as ek kyk na Jesus se verhaal, as hy ou hoor in daai 3 jaar wat hy al daai wonderwerke en tekens doen en demone uit mense uitgedryf het en mense genees het, dan wonder 'n mens, Jesus het baie mense op so 'n manier aangeraak, wonderbaarlik aangeraak. Maar die dag toe hy veroordeel is om gekruisig te word, waar was al hy mense? Ek vraag altyd vir myself, waar is die 5000 wat gevoed is met die broodjies en die visies? Waar is allemaal wat demone uitgedui? Waar is allemaal wat genees is van siektes? Dis snaaks, en as ons sien hoe Jesus daai tyd behandel, waar al hy mense was, hulle was weg, hulle het weggekruip, hulle wou nie betrokke geraak het nie. So sien ons vandag dit in ons eie lewens, in ons eie bedienings. Dis eintlik lagwekkend, maar ja, dis die waarheid. Maar nergens sal jy sien dat die disippels, die 11 disippels na Judas, hy het mos nou selfmoord gepleeg, maar dat hulle by mekaar kom het en reg in eie hande begin vat het en kwaad vir geld en reg in eie in die ouens geslaan het of wapens opgelig het en mense begin doodskiet. Jy sal nie daai voorbeelde in die Bybel kry nie. Nog een voorbeeld wat ons kan noem is Jakobus wat doodgesteek is met 'n swaard. Verstaan jy, die Christene van daai tyd, die gelowiges het nie opgegang by mekaar in 'n bende gestig en nou gaan ons reg in eie hande vat en mense slaan en klippe gooi en kwaad vir geld en reg in eie hande vat. Dit het nie gebeur nie. Jy sien, die woord sê moenie reg in eie hande neem nie. Moenie kwaad vir geld nie en los die oordeel, straf en vergelding vir die Here. Hy is God en hy is in beheer. Baie baie belangrik. Nou vra altyd vir jouself die volgende vraag. Luister baie mooi my liewe broer en suster. Maak vir jou koppie koffie man, kry vir jou koppie tee of
kry vir jou glas koerant goed, maar sit af die selfoon, maak vir jou spasie, maak vir jou tyd, dat jy kan hoor wat vandag op my hart vir jou gelewe, want jy gaan baie leer, kyk na die hele opset, dit wat ek vandag aan jou verduidelik. Vra altyd vir jouself die volgende vraag. Die manier hoe jy tans lewe, die manier hoe jy praat en optree, die manier hoe jy ander mense behandel, die manier hoe jy praat en optree, die voorbeeld wat jy vir mense stel, is dit die heel beste wat jy vir God kan doen? Dis my vraag vandag aan jou. Is dit die heel beste wat jy vir God kan doen? Nou wat ek wil vandag vir jou vra is, is dit die heel beste wat jy vir God kan doen? Is dit die heel beste hoe jy kan lewe? Vooral na alles wat Jesus vir jou aan die kruis gedoen het. Is jy dankbaar? Betoon jy genoeg berou, eerbied en lof aan ons koning Jesus Christus? My liewe boetie en sissie, nooit maar nooit wil jy eendag as die trompet blaas voor Jesus Christus staan en hakkel nie. Jy wil weet waar jy en jy gaan. Die woord sê, laat die dooies begrawe, volg jy my. Nooit wil jy eendag in die hemel instap en agter mense wegkry vir die manier hoe jy op aarde gelewe het nie. Vir die manier hoe jy jou werk vir die Here Jesus Christus op aarde gedoen het nie. Jy wil weet, jy het jou heel beste vir die Here gedoen. Jy het hom verheerlik en nooit sy naam in oneer gebring nie. Voete van klei het ons allemaal, dis die waarheid. Niemand van ons is perfect nie. Maar daagliks moet dit vir jou een passie wees om in geregtigheid en heiligheid voor God te lewe. Moet nooit van God se genade of van Jesus se kruis dood 'n bespotting maak nie. Dit doen jy natuurlik op eie risiko. Die woord sê, gaan uit en sondig nie meer nie. Nie gaan uit en misbruik God se genade as 'n verskoning om in sonde voor te lewe nie. God haat sonde. Ek sê dit weer. God haat sonde. Nooit sal jy God met sonde kan behaag nie. Die Bybel is jou fondament, riglyn en kompas om die ewige lewe te behaal, om hemel toe te gaan. Gehoorsaam hom. Die pad na die hemel is dun en smal en min mense gaan daarin. Ek sê dit weer, die pad na die hemel toe is dun en smal en min mense gaan daarin. Die pad na die verderf is groot en breed en baie mense gaan daarin. Kies vandag, jy wat vandag na my luister, kies vandag op watter roete, watter pad, watter wee jy wil volg. Ek kan nie die besluit namens jou maak nie. Dra jou eie kruis vir die Here Jesus Christus. My kruis is swaar van al die werk wat ek vir die Here doen. Ek gaan nie jou kruis ook vir jou dra nie. Vat verantwoordelikheid vir jou eie keuses en besluite en jou dade in Jesus Christus se naam. Jy weet die dronk kliënt, as ons kyk na die man wat dronk is in sy kliënte, wat oorgejaag het na die kantoor toe om nou die seun, die bestuurder van die oord aan te rand, die kliënt, die dronk kliënt, was 'n getroude man gewees. Ja, jy kan hom aangee vir aanranding, ja, jy kan hom dagvaar vir pyn en lyding, ja, jy kan hom laat toesluit, maar wie betaal die prys op die ou einde van die dag, my liewe broer en suster? Sy vrou en sy kinders natuurlik. Hulle is die verloorders in die saak, nie hy nie. Maar waar God nie is nie, my liewe broer en suster, is Satan baas, en dis absoluut die waarheid. As jy dronk is, het jy geen beheer oor jou emoties, jou acties of jou uitsprake nie. Daar word soveel skade deur drank veroorsaak, baie families en huisgesinne is al uit mekaar uitgeruk en verwoes deur drank. Dis die waarheid. Dit is 'n baie onskuldige en gevaarlike dwelm. Min mense hier buite weet dat dronkenskap jou plek in God se koninkryk kan kos. Het jy dit geweet? Jy wat vandag na my luister, of jy 'n man is of 'n vrou is, 'n jong seun of 'n ouer man, het jy geweet dat dronkenskap jou 'n plek in God se koninkryk kan kos? Gaan lees Galasiërs 5 vers 13 tot 26, daarso van vers 19 af tot 21, die sondige natuur. Jy sal sien, dronkenskap is hard en duidelik daar vir jou, om te lees en te verstaan. Verstaan jy, baie, baie belangrik, in jou eie Bybel. Nou, moet nooit toelaat dat drank jou baas word nie. Bekeer, erken,
bely en distansieer van alle sondes in jou lewe. Dit is wat die woord van God ons leer. En bewys dit met dade wat by jou bekering pas. En dis hoekom Jesus Christus vir ons almal kom leer dat 'n boom word aan sy vrugte geken. 'n Goeie boom kan die slegte vrugte dra, 'n slegte boom die goeie vrugte nie. So as jy na 'n persoon kyk, of hy 'n man of 'n vrou is, watter kleur sy vel, watter taal hy ook al praat, waar hy ook al bly, kyk hoe lewe hy. As hy sê hy is 'n Christen, maar jy kan nie Jesus Christus in sy lewe sien nie, is daar 'n probleem. So hy dra slegte vrugte. En wie is binne hom? Is Jesus binne hom of is Satan in hom? Satan is in hom. Vertel, onthou, elke mens, sy liggaam bestaan uit 'n siel, gees en 'n vlees. Nou